gemeente vol te zien vanochtend. Het is een voorrecht om in die huis van die Here bij elkaar te kan komen. En dat ons tijd uit de bezige week, de bezige leven kan vatten. En net focus op die wereld stil maken en te luisteren naar die woord van God. Vanmorgen is ons preek getiteld Hoekom evangelisatie? Het jy al ooit die vraag gevra? Hoekom is daar so 'n stryd of 'n aanspraak wat gemaakt word, kom ons doen evangelisatie? Kom ons word betrokken in evangelisatie? Hoekom word daar selfs klem gelê op dat jy 'n persoonlike getuienis moet hê? In watter opsig geniet hierdie drijfkrag rang in ons lewens? Dan kan ons onsself afvra, waar pas ons in met betrekking tot God se aktiwiteit op hierdie aarde? Wanneer ons besig is met evangelisatie, wanneer ons 'n persoonlike getuienis lewer aan iemand, waar pas dit in met die groter prentjie? Dan een van die vrae wat mense dan altyd moet vra is, maar hoekom sal God dan nou juist hierdie stroom gebruik om mense te bereik? Wat is die beweegrede agter dat God self hierdie werk kan voltooi, maar toch gebruik hy ons? En ons kan nou in hy ons, kan ons 'n hele paar goedjies gaan sit as ons na ons eie lewens moet kyk. Hoe kan die Here my gebruik? Hoekom wil hy my gebruik? Is dan die vraag. So met daai in ons gedagtes, kom ons buig ons hoofde, dan bid ons saam. Onse Vader wat in die hemel is, mag die wereld stil word, mag die alles word. In Jesus naam, amen. Blaai asseblief saam met my in julle Bybels, na Openbaring hoofstuk 12 vers 11 en hierdie gaan meer van 'n topical preek wees, wat beteken dat ons gaan 'n paar gedeeltes in die Bybel gebruik om hierdie vraag te beantwoord. So julle kan julle Bybels maar gereed hou en ons gaan lekker blaai vanoggend. Ek wonder baie keer, hoe was die eerste kerk gewees? Was het soos wat ons vandag hier so het, nader aan dit gewees, of was het meer soos ons lesstudie gewees? Iemand wat 'n gedeelte gedeel het, en dan het ons daar gepraat. Maar kom ons blaai saam, Openbaring 12 vers 11. En dit lees soos volg. Hulle het hom oorwin, op grond van die bloed van die lam, en op grond van hulle getuienis. Selfs in die aangesig van die dood, het hulle nie hulle eie lewens lief gehad nie. Hulle het hom oorwin. Wie is hierdie hulle? Ons kan sê die oorwinnaars, is die maklike ene. Maar wie is hierdie hulle? Dis drie wat deur die moeilike tyd gegaan het, die geloof behou het, wat Jesus as hulle persoonlike saligmaker aanvaar het. En het sê so, hulle het hom oorwin. Nou wie is hierdie hom in die context van Openbaring 12? Satan. So hier het ons 'n oorwinningsgedeelte. En het geef ons twee oorwinnings wat behaal word. Nou kort er daar. Eerstens is het oorwinning op grond van die bloed. En broers en susters, ons het nie nou tyd om die hele saligheidsleer te werk nie, maar ons weet, daar's net een manier hoe ons gered word, en dit is deur die bloed van Jesus, die genadegawe van Christus. En dit is hoe ons die aanslag van die Satan trotseer. In die groter prentjie is dit waar saligheid lê, en daar alleen.
Maar wat maak ons dan met die tweede gedeelte wat vir ons sê, en? En die woord van hul getuienis. Hierdie gedeelte sê vir ons, op grond van hulle getuienis, die boodskap wat hulle bring is van die ouer vertalings, om die aantuigings van Satan te kan weerstaan. Die eerste ene is hoe ons saligheid ontvang. Die tweede ene is, hoe bly ons in hierdie verlossings? Hoe bly ons in saligheid, as ek het so kan sê? Hoe staan ons vas teen die aanslagte van Satan? Hoe oorkom ons dit wat Satan ons probeer wegrokkel mee? Matteus 28 vers 19 insinueer dat daar wel konfrontasie sal plaasvind op hierdie aarde. Ons is gewaarborg daarvan. Efesiërs 6 vers 10 tot 18 gee ook vir ons aanduiding tot dit, want dit is die gedeelte waar ons lees oor die wapenrusting van die gelowige. Nou, wapenrusting is nie net vir om aan te trek, want jy gaan na 'n fancy dress of wat sal dit in Afrikaans wees nie. Jy trek dit aan, want daar is 'n oorlog wat besig is om gevoer te word. En dus kry ons hierdie idee dat daar wel 'n stryd vir ons saligheid heers, nadat ons die Here aanvaar het, as ons persoonlike saligmaker. Ons glo dat ons nie eens gered, altyd gered is nie, maar dat ons elke dag opnuut ons lewens aan die Here moet toewy. Hoekom? En dit is waar ons by die 8 redes vir evangelisasie kom. Nommer 1. Dit is God se manier van mense red. Jesus was nie net 'n motiveringsspreker nie. Jesus het nie net gekom op hierdie aarde om mense 'n bietjie 'n ander blik op sy woord te gee nie. Hy het nie net gekom om vir hulle te wys hoe om met mekaar te werk nie. Daar was iets baie groters aan die gang. Hy het gekom om te soek en te red wat verlore is. En dit kry ons in Lukas 19 vers 10. Romeine 10 vers 13 sê, wie ook al roep op Jesus se naam, sal gered word. En dit kom ons by die bloed, wat ons in Openbaring 12 vers 11 gelees het. Nou, hierso moet jy net 'n bietjie saam met my hierdie vraag vra. Om gered te word, wat sê hierdie gedeelte moet ons doen? Ons moet roep op die naam van Jesus. Hoe kan jy roep op die naam van Jesus? Deur om te glo dat hy jou persoonlike saligmaker is. Deur om te vertrou, as ons glo en vertrou saam kan gebruik, om te vertrou dat hy gekom het om ons te red. En dan, om te glo, moet jy daarom van Jesus gehoor het. Is dit nie waar nie? Om te hoor, moet daar iemand wees wat? Praat. En vir 'n getuienis om plaas te vind, moet daar iemand gestuur word. En dis jy. En dis hoekom dit so belangrik is, dat ons moet verstaan, dat God kies ons. God vra van ons om deel te word van hierdie missie op aarde. Om die evangelie te deel, is God se manier om mense te red. Dit is nie die enigste manier nie, maar dit is 'n manier wat hy gekies het vir ons beswil ook. Daar is natuur. Ons weet dat die Here kan met mense praat deur die natuur. Daar is voorsienigheid, dat die Here voorsien in mense se behoeftes en daardeur hulle lei na hom toe. Daar is ook indrukke wat mense lei tot Jesus. Ons almal ken die sendingverhale van iemand wat nog nooit 'n Bybel opgetel het of enige iets nie, maar die Here het tog gespreek tot hom en daardeur het die soektog begin tot by Jesus se voete. Maar die Bybelse verhaal vertel vir ons dat God verkies om deur die menslike getuienis eerste te werk. Dit het 'n harder trefkrag
En dit het ook twee rolle wat het vertolk, volgens Openbaring 12 vers 11. Die Heilige Gees is altijd bezig om te werk. Ons is nooit alleen in hierdie taak nie. Om te preek of getuienis te lewer van die goeie nuus is as gevolg van die werk van die Heilige Gees. As ons kyk na die Ethiopier van Handelinge hoofstuk 8, as ons kyk na Cornelius in Handelinge hoofstuk 10, die Heilige Gees was constant bezig om te werk. Evangelisasie is God sy initiatief en sy missie, volgens Handelinge 16 vers 6 tot 10. Ek sou graag wil gehad het ons met al hierdie gedeeltes lees, maar ons het 'n vol program weer eens vandag. Maar ek het dit daar so opgesit sodat julle dit kan neerskryf en vanmiddag gaan lees. Ons tweede punt is, dis God se manier tot 'n gesonde en 'n lewendige geestelike lewe. Sonder dat ons deel word van God se missie word ons geestelik stadig. En uiteindelik vind geestelike stagnering plaas. Daar kan selfs gebeur dat ons weer agteruit beweeg in ons geestelike lewens omdat ons nie deel vorm van hierdie roeping tot evangelisasie nie. Handelinge 20 vers 35 sê vir ons, dit is ver meer geseend om te gee as om te ontvang in hierdie missie. Wanneer ons 'n persoonlike getuienis lewer, is dit eintlik omdat ons iets waardevols van die Here ontvang het. En ons kan dit nie vir onsself hou nie. En ons wil dit deel met andere. Acts of the Apostles, bladsy 15, sê vir ons, strength to resist evil is best gained through aggressive service. Om te gee. Desire of Ages, in order for us to develop a character like Christ, we must share in his work. Christian Education sê, those who are overcomers must be drawn out of themselves, and the only thing that will accomplish this work is to become interested in the salvation of others. Broers en susters, ons word geroep om deel te vorm van God se missie op hierdie aarde. Dit sal binne ons 'n herlewing veroorsaak. Dit sal lewe terugblaas in ons lewens. Dan die derde punt is, dit bring herlewing. Ons sal krag ontvang om getuienisse te wees, selfs onder ongelooflike druk. Het is nie altyd maklik om jou persoonlike getuienis met iemand te deel nie. Ons moet kwesbaar raak, want die Here red ons nie uit perfeksie uit nie. Hy red ons uit die swakheid uit. Hy red daai wat ons na op die buitekant kyk en sal sê, maar hoe is dit waardevol? Hy weet ons vanuit dit, en om daai met iemand te deel, is baie keer moeilik. Selfs wanneer ons al ons lewens vir die Here gegee het, en ons mag dalk agteruit beweeg het, en ons vriende het gesien, ons sê ons is volgelinge van Christus, maar hulle weet waar was ons Vrydag aand. Hulle weet waarmee hou ons onsself besig, en om dan weer 'n herlewingsondervinding te ervaar, en dan terug te kom en te sê, maar dis wat die Here in my lewe gedoen, dit kan moeilik wees. Maar ons kry krag van bo af. Hoekom sal die Here die Heilige Gees uitstort, as daar nie 'n gereedheid is, om getuienis te lewer van sy goedheid en evangelie nie? Ons weet dat die taak van die uitstorting van die Heilige Gees in die boek van Handelinge, was sodat die evangelie verkondig sal word. Maar as daar nie 'n liefde is vir hierdie evangelie nie, hoekom sal die Here die Heilige Gees uitstort? Herlewing sonder getuienis is 'n hopelose stryd. Tans, volgens die statistiek van 2017, minder as 20% van Seweenig Adventiste is aktief betrokke in persoonlike bediening. Om 'n persoonlike getuienis daagliks te lewer. Ons het vanoggend in die lesstudie baie mooi verduidelik dat hierdie 9 tot 12 wat ons op 'n Sabbat bymekaar kom, is nie die som totaal van kerk nie, maar dit is wat deur die week gebeur. Dis daai uur wat jy saam met die Here spandeer vir krag vir die dag. Dis wanneer jy 'n kollega help, wanneer jy jou persoonlike getuienis in daad, nie net in woord, wys nie.
In die Review and Herald van 21 juli 1896 skryf Ellen White, "When we have entire wholehearted consecration to the service of Christ, God will recognize the fact by an outpouring of His Spirit without measure. But His will not be while the largest portion of the church are not laborers together with God." Om saam met die Here te werk. Die vierde punt. Dit plaas jou in die middel van Godse activiteit. En ek denk dit is een van die wonderlikste voorregte wat ons het. As ons denk aan Petrus, daar so kon hy preek en elke persoon hoor in sy eie taal. Hoe wonderlik moet dit nie wees nie? As ons denk aan Filippus voor die Joodse raad. Sorry, Stefanus voor die Joodse raad. As ons denk aan Filippus, wat een oomblik is hy besig om hierso te doop, en aan die volgende oomblik is hy weg. Ek wonder, hoe moes hy gevoel het nadat dit gebeur het? Is daar enige iemand wat dan na hom toe kan kom, na Filippus toe kan kom en kan sê, maar daar is nie God nie. Daar is nie God nie, maar hy weet, hy was net nou daar op die pad gewees, en hy is nou in hierdie stad. Hy weet het. Dit plaas ons in die middel van Godse activiteit op hierdie aarde. As ons denk aan Paulus en die baie reise wat hy oor die wereld gehad het, die ondervindinge wat hy gehad het om hout te gaan optel, een slang pik om en hulle sê, oh, hierdie man het nie baie tyd nie, kom ons maak het maar net gemakkelijk vir hom, terwyl hy doodgaan. En hy skit hom maar net af en gaan aan asof niks gebeur het nie. Want hy het 'n persoonlike getuienis van saam met die Here wandel. Dit gee ons die voorreg om in die middel van Godse aktiwiteit hand in hand met hom te wandel. Ons het direkte toegang tot die hemelse magte, broers en susters. Dan die vijfde punt. Dit bring vreugde in Godse hart. Lukas 15 vers 7 tot 9. Ek wil dit graag vir ons lees. As julle saam met my wil blaai. Lukas 15. Vers 7 lees ons volg. Lukas 15 vers 7. Ek sê vir julle, so sal daar in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat hom bekeer het, eerder as oor die 99 regverdiges wat nie nodig het om te bekering te kom nie. Dan vers 9. En as sy dit gekry het, roep sy haar vriendinne en bure bymekaar en sê, wees saam met my bly, omdat ek die drachme wat ek verloor het, weer gekry het. So sê ek vir julle, is daar blydskap onder Godse engele oor een sondaar wat hom bekeer. Die enigste ding wat vreugde in Godse hart bring, is 'n verlore siel wat sy lewe aan hom toewy. Want hy weet dit beteken die ewige lewe. Dit, hy weet, dit beteken, hy sal nie hierdie kind verloor nie. He is put in our power through cooperation with him to bring the scene of misery to an end. Verlang ons nie ook daarna aan die broers en sisters. Elke dag word ons gebombardeer deur die lelik. Die Here sê, daar's 'n manier hoe dit tot 'n einde kan kom. Begin jou story vertel van wat die Here in jou lewe gedoen het. Nommer 6. Dit is Godse manier om die kerk te verenig. Die eenheid van die kerk is direk verbind, het 'n direkte korrelasie aan die missie van Godse kerk. Die funksie van die liggaam gee vir ons hierdie voorbeeld, 1 Korintiërs hoofstuk 12, dat Die voet kan nie nou sê, maar hoor jy so, ek wil die hand wees. Of die neus kan nie sê, maar hoor jy, ek wil nou sien nie. Maar dis wanneer ons verstaan dat elkeen van ons het ons plek. Dat ons nie nodig het om dieselfde te lyk, dieselfde ding te doen, om verenig te wees nie, maar dat eenheid lê in ons funksie as gemeente. Dis wanneer ons saam beweeg om mense na die Here toe te bring wat eenheid sal heers. Geen ander projek sal dit doen nie. Handelinge 1 vers 14 sê, ons moet eensgesind volhard in gebed.
Dan nummer 7. Dit gee doel aan die lewe en vervul ons rede vir bestaan. Die spasie binnen ons wat net die Here kan vul, word deur hierdie taak vervul. Matteus 16 vers 25 sê, want wie sy lewe wil behou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit weer terugkry. Is dit nie 'n wonderlike belofte wat die Here aan ons gee nie? Partykeer wonder ons, maar waar sal ek die krag vandaan kry? Hoe sal het wees dat ek net kan gee en gee en gee? Die Here sê, want ek stap saam met jou. Jy kan gee, want daar was vir jou gegee. Ons grootste vreugde word gevind in dit wat die grootste vreugde in God se hart bring. Om God te ken en saam hom te wandel, is die grootste rede vir bestaan en alles anders is 'n vorm tot hierdie funksie. Dit is die volk wat ek vir my geskep het en wat my lof sal verkondig. Skryf dit in Jesaja. Dan die laaste punt wat ek met julle wil deel. Dit is God se manier om die werk klaar te maak sodat ons huis toe kan gaan. Hebreërs hoofstuk 11 is die groot geloofshoofstuk. En ons lees daar binnen van die manne en die vrouwe wat in geloof gewandel het, wat alles tot die Here gegee het, hom gedien het, maar wat nou in die graf lê. En vers 39 sê dat hulle het nog nie hulle beloning gekry nie. En daar is 'n aanmoediging om te sê, So werk. Die wolk van getuie inspireer ons om hierdie werk te voltooi deur God se genade. Ons as gemeente, as kerk, het oor die laaste paar weke seders in die geloof verloor. Mense wat geleef het met die toekomsverwagting van 'n spoedige koms van ons Here en Meester. Hulle rus nou in die graf. Ons, hulle het daai aflosstokkie oorgehandig aan ons wat nou nog hier sit. Die volgende generasie wat hier kinderstorie kon vertel, hulle is afhanklik van ons liefde vir die Here. Waar gaan hulle anders te leer, broers en susters, wat dit beteken om in genade te leef? 2 Petrus 3 vers 9 sê, geduld sodat niemand verlore mag gaan nie. Daar word gesê dat die Here, jy weet, die Here traag. Maar dan skryf Petrus, die Here is geduldig, want hy wil hê dat niemand verlore mag gaan nie. My vraag vanmôre aan u is, wat doen ons met daai geduld? Byt ons dit uit? Interpreteer ons dit as ons het nog 'n bietjie kans? Ons is nie versekerd van môre nie, broers en susters. Daar's 'n geleentheid wat die Here elke dag oor jou pad bring om hierdie goeie nuus met iemand te deel. En hy verwag ons moet dit deel, want hy het soveel vir ons gegee. En hy weet, volgens Openbaring 12 vers 11, dat dit is vir ons saligheid ook bevoordeeld of 'n voordeel tot ons saligheid. Matteus 24 vers 14, ek dink meeste van ons weet wat hierdie gedeelte sê. As hierdie evangelie nie uithoeke van hierdie wêreld gepreek is, as hierdie werk voltooi is, dan sal die einde kom. Daar's 'n taak wat op ons skouer is. Diana, ek weet jy, waar soos jy, daar so, is moeilik om die maskers allemaal te herken. Wanneer ons deur hierdie doobak gaan, is daar 'n aflosstokkie wat vir jou gegee word. En daar is ons 'n paadjie wat ons gaan loop, waar die Here vir ons geleentheid gaan gee om ons persoonlike getuienis te kan deel. En dit vorm die middelpunt van sy missie op hierdie aarde.
En ons kan deel vorm van dit. Openbaring 14 vers 14 tot 20. Leer vir ons dat wanneer hierdie preek van die evangelie sal plaasvind, dat dit die oes sal regmaak. Sodat hy sal kan kom en sy kinders kan kom haal. Dis my gebed, broers en susters, dat ons hierdie ernstig sal opneem. Maar die gesegde gaan, jy kan net deel dit wat jy self het. Ons kan nie deel dit wat ons nog nie self ervaar het nie. En daarom moet ons onsself afvra, as ons nie 'n brandende vuur het vir die evangelie verkondig nie, dan het ons dalk nog nie die evangelie ervaar nie. En dit is toeganklik in hierdie oomblik vir u. Die Here wag nie net op 'n sekere berg vir 'n sekere pelgrimstog wat jy moet afhandel met 'n sekere gewig op jou skouers en dan sal hy die wysheid aan jou deel nie. Die Here wag in hierdie oomblik vir jou om jou hart aan hom te gee. Kom ons buig ons hoofde. En dan sal ek vir ons elkeen 'n oomblik gee. Niemand kan hierdie besluit vir ons neem nie. Maar u maak dit toeganklik vir ons. Die Heer, ons sal nou vra dat ons 'n oomblik van stilte sal hê. Waar ons u stem wil hoor. Vader, ons wil ons harte opnuut aan u toewy. Help ons om ons eerste liefde te onthou. Toe ons persoonlik met u gewandel het. Toe dit 'n vreugde was om u woord oop te maak en te leer wie u is. Dat ons oë oop was vir die nood rondom ons. Dat die goeie nuus 'n werklikheid in ons lewens was. Ons wil weer ons harte opnuut aan u toewy, sodat ons dit kan ervaar. Vader, die wat dit nog nie gedoen het nie, het is nooit te laat nie. Daar's altyd nog plek in u koninkryk. En die Petrus het dit in soveel woorde gesê, hy sê, u is geduldig, want u wil nie hê een moet verlore gaan nie. Dis ons nederige gebed, liewe Here, is dat ons sal besef, u het 'n taak wat u vir ons gee, maar dit is nie omdat u nie die werk kan voltooi nie, maar dit is juis omdat u wil hê ons moet deel vorm van hierdie missie vir ons onthalwe. Sodat ons die aanslagte wat Satan op 'n daaglikse basis na ons kant toe sal stuur, te kan trotseer, te kan staan in geloof, en dat ons name ook in Hebreërs hoofstuk 11 bygevoeg sal kan word. Is my gebed in u heilige naam. Amen. Ek gaan nou vir Diana vra om na vore te kom. Jack, jy moet ook hier so voorkom staan. Ons sal die belydenis van geloof doen, waarna ons dan oor sal gaan in die doop. Net om julle 'n bietjie agtergrond te gee, ons het al 'n bietjie gesels oor Jacques. Is nou so maand terug, né? Nee. Maand terug het ek die voorreg gehad om hom in die Lourens rivier te doop. En hy het sy lewe aan die Here toegewy. En vandag gaan ons jou aanvaar as 'n lid van hierdie gemeente. Diana, dit sal wees op voorwaarde dat jy deur hierdie doopbak gaan. Maar ek sal vra dat jy asseblief hier voorkom staan. Dan wil ek net vir julle ons het al deur hierdie 13 punte gegaan. En daarom vir tydsonthalwe gaan ek vir die ander ene doen van 13, ag van 3. En die ouderlinge is hierso, hulle kan bevestig waarso daarbo. Dat ons het wel die 13 gedoen. Die van julle wat nie weet nie, 13 vows, of wat is vows in Afrikaans?
Leerstellings, ja, ja, het ons wel gedoen en hulle elkeen het bevestig op elkeen. En daarom sal ons nou die drie doen, wat de opsomming is, soos wat julle sal sien, van die 13. Is nou in Engels, julle verstaan Engels, nee. So. Doen het zelf, hè? Ja. Do you accept Jesus Christ as your personal Savior and Lord? And do you desire to live your life in a saving relationship with Him? Je moet hard zeggen ja. Dus op je trouwdag, dat is hetzelfde. Do you accept the teachings of the Bible as expressed in the statement of fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church? And do you pledge by God's grace to live your life in harmony with these teachings? Do you desire to be baptized as a public expression of your belief in Jesus Christ, to be accepted into the fellowship of the Seventh-day Adventist Church, and to support the church and its mission as a faithful steward by your personal influence, tithes and offerings, and a life of service? Amen. Dit is dan een opsomming van die 13. Ons sal nou een kans gee vir een speciale item, terwijl ons sal regmaak vir die doopbad. Wacht nie, ek moet nou eers vra. Ons gaan nou sommer alles saam doen, want die regulaties en alles, laat ons nie toe om meer as een persoon op een slag te doop, en so ons probeer het die laagste risiko wat ons kan, maar dis tyd dat hierdie mense die doopbad gaan. Ons kan nie langer wacht nie. Is daar voorstel om hulle te aanvaar as lede van Perro STA Kerk? Daar is een voorstel, is daar secondant? Ek denk daar was een paar. Dankie, hier is vir die lidmate van Perro gemeente. Allemaal ten gunste, kan julle hand, enig iemand daarteen? Soos julle gesien het, niemand. Welkom, broer en sister. En sê, ons sal nou gereed maak. Jack, jy kan weer sit, Diana, jy kan gereed maak en dan sal ons een speciale item geniet wanneer ons in die doopbak is. May this life I have lived be a present to give my Lord. May the works that I do always be accepted by you. May the days I have left, may I hide in the rock of ages. I pray until my life is through. Make me holy for you. Holy for you. And teach me how to pray. Holy for you. So others can see the way to you. May the days I have left, may I hide in the rock of ages. I pray until my life is through. Make me holy for you. Make me holy for you.
and teach me how to pray. Holy for you, so others can see the way to you. May this life I've lived be a present to give to you. Until my life is through, make me holy for you. Until my life is through, make me holy for you. Redeemed my soul. My gift is small, but it is mine.